So ek wil praat van servant leaders. Servant is iemand wat dien, okay? En as 'n leier moet ek ander mense kan dien. Ek moet nie daar wees dat al die aandag op my is en dat al die mense dink ek is amazing of great. So kom ek gee vir julle gou drie voorbeelde van mense in die wêreld wat servant leaders was, wat dienende leiers was. Moeder Teresa, sy het in Italië, Europa gewerk, maar met die baie arme mense. En sy het uit haar pad uit gegaan om die arme mense te help. Maar sy het nie uitgegaan om te sê, okay, maar ek se leier, luister vir my nie. Sy het gegaan om ander mense te dien en ander mense te help. En ek dink as graad sewes en die leiers in hierdie skool het julle die voorreg om die kleinkinders te kan help. Kinders wat nog nie eintlik die reëls van die skool weet nie, kinders wat nog nie weet hoe goed moet werk nie.